Goeiemôre, ons gaan vandag aandag gee aan die aansuiwerings wat voltooi moet word wanneer die finansiële state van 'n eenmanssaak opgestel word. Van tyd tot tyd gaan hierdie besigheidsman finansiële state soos 'n inkomstestaat en 'n balansstaat moet opstel en die inligting wat in hierdie state moet wees, moet baie akkuraat wees. Daarom sal hulle inskrywings moet voltooi vir aansuiwerings. Dit is transaksies wat nie betyds geboekstaaf is nie en om enige foute reg te maak, sodat die inligting wat in die finansiële state verskyn, akkuraat sal wees. Die inligting wat aan die staat van wins of verlies of die inkomste staat verskyn, is al die inligting wat die wins of verlies sal bepaal in die besigheid en daarom moet daar aansuiwerings gedoen word, sodat die inskrywings wat nie betyds voltooi is nie, betyds kan voltooi word voordat die finansiële state verskyn en dat enige bates en laste wat nog aangeteken word sodat die regte inligting in die staat van finansiële posisie verskyn. Aansuiwerings word gedoen aan die einde van die finansiële jaar wanneer die finansiële state opgestel word om foute reg te stel. So as jy opspoor dat enige iets in die boeke foutief is, inskrywings te voltooi wat nie betyds voltooi is nie, soos byvoorbeeld jy ontvang jou water en ligte rekening net na die einde van die maand, maar dit vorm deel van hierdie huidige jaar se uitgawes, daarom moet dit getoon word as 'n uitgawe vir die huidige jaar, of jy het byvoorbeeld al klaar inskrywings gevoltooi vir geld wat jy betaal het vir uitgawes, maar die geld is vooruitbetaal vir die volgende jaar, byvoorbeeld versekering en huur, wat altyd vooruitbetaal moet word. Dan gaan inskrywings voltooi word wat slegs aan die einde van die finansiële jaar voltooi word, byvoorbeeld waardevermindering en voorsiening vir oninbare skuld. Hierdie nominale rekeninge moet met behulp van joernaalinskryvings aangesuiwer word, sodat die akkurate inkomste en uitgawe vir die huidige jaar of in die wins- en verliesrekening of in die inkomstestaat kan verskyn, sodat mense akkurate wins of verlies kan bereken. In die staat van omvattende inkomste of inkomstestaat word alle inkomstes en uitgawes dus aangeteken of dit reeds betaal is of dit nog nie betaal is nie. In die staat van finansiële posisie word die bates, laste, ekwiteit aan die einde van die jaar aangeteken. Enige uitgawes wat nog betaal moet word, is dus 'n opgelope uitgawe. Enige inkomste wat nog ontvang moet word, is 'n opgelope inkomste. So as jy nog die uitgawe moet betaal, maar dit vorm deel van die huidige jaar se uitgawes, sal jy 'n opgelope uitgawe rekening skep om 'n las te toon in jou balansstaat. As opgelope inkomstes aan die einde van die jaar voorkom, dit beteken jy het nie die inkomste betyds aan die einde van die jaar ontvang nie. Dit vorm deel van die huidige jaar se inkomste. Daarom sal jy 'n bate skep vir opgelope inkomste om 'n bate te toon in jou balansstaat. Vooruit ontvange inkomste beteken dat ons in die huidige jaar inkomste ontvang het wat eers vir die volgende jaar is. So ons sal dus 'n las skep vooruit ontvange inkomste wat in die balansstaat getoon sal word as 'n bedryfslas. As ons hierdie jaar alreeds uitgawes soos versekering of huur vir die volgende jaar vooruitbetaal het, beteken dit dus vir ons 'n bate, want ons hoef dit nou nie meer volgende jaar te betaal nie en ons sal dit dus in die balansstaat toon as 'n bedryfsbate.